Hi, goeiemôre. Baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is hierdie kwartaal, ons 4de kwartaal besig om te kyk na die dood om te sterf en ons toekomshoop. En ons is hierdie week by les 8, die Nuwe Testamentiese hoop vir 12 tot 18 November. Hierdie week se geëteksvers vind ons in 1 Johannes 5 vers 11 en 12 en dit lees soos volg. En dit is die getuienis dat God ons ewige lewe gegee het en die lewe is in sy seun. Hy wat die seën het, het die lewe. Wie die seën van God nie het nie, het nie die lewe nie. 1 Johannes 5 vers 11 en 12 ek lees weer. En dit is die getuienis dat God ons die ewige lewe gegee het en die lewe is in sy seën. Hy wat die seën het, het die lewe. Wie die seën van God nie het nie, het nie die lewe nie. 1 Johannes 5 vers 11 en 12. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n geleentheid om hierdie lesie saam te bespreek en jemelsieer waar ons kyk na die dood om te sterf en ons toekoms hoop. Hemelse Vader, is dit juist dit wat ons bid? Hoop in ons toekoms. En ons weet, Here, ons hoop is in Christus alleen en die opstanding op daardie môre wanneer U ons kom haal. Vestig ons aandag vandag aan hierdie leses asseblief, Here, op daai belofte dat ons hoop daarin sal lê in Jesus se naam. Amen. Dassebei baie welkom by nog 'n bespreking van ons les. Ehm um, baie dankie vir elkeen van julle wat inskakel. Dankie ook vir julle duimsopknoppie wat julle druk en dat julle dit ook deel aan julle vriende vir julle gebede en julle bydrae. Kom ons gaan na vandag se les toe. Ons is by Dinsdag 15 November. Ek sal hom opwek. Nou in Johannes 6 vers 1 tot 14 lees ons waar Jesus aan hierdie 5000 mense ehm um, die vyf broodtjies en die twee visies ehm um, 5000 mense mee voet en die mense toe hulle dit sien, ehm um, was hulle van plan om hom sommer daar te gryp en koning te maak. Daarom het Jesus saam met sy disippels in die, die bootjies geklim en na die ander kant van die see van Galilea gevaar. Maar die volgende dag het die menigte hom in die hande gekry en dit is toe wat hy hierdie pragtige preek oor die brood van die lewe gelewer het wat ons lees in Johannes 6 vers 22 tot 59. Nou kom ons lees bietjie daarvan. In Johannes 6 vers 26 tot 51. Dis nogal 'n lang stuk, maar kom ons lees dit saam. Johannes 6 vers vanaf vers 26. Jesus antwoord hulle en sê: "Voor waarvoor waar ek sê vir julle? Julle soek my nie omdat julle tekens gesien het nie, maar omdat julle van die broode geëet en versadig geword het. Moenie werk vir die spesy wat vergaan nie, maar om die spesy wat bly tot in die ewige lewe, wat die Seun van die mens julle sal gee." want hom het God die Vader verseël. Toe vra hulle hom: "Wat moet ons doen om die werke van God te volbring?" Jesus antwoord en sê vir hulle: "Dit is die werk van God dat julle in hom glo wat hy gestuur het." En hulle sê vir hom: "Watter teken doen u dan sodat ons kan sien en u glo wat werk u?" Ons Vader sê: "Die manna in die woestyn geëet, soos geskrywe is, hy het brood uit die hemel aan hulle gegee om te eet. En Jesus sê vir hulle, vir waar vir waar ek sê vir julle. Dit is nie Moses wat die brood uit die hemel aan julle gegee het nie, maar my Vader gee julle die ware brood uit die hemel. Want die brood van God is hy wat uit die hemel neergedaal en aan die wêreld die lewe gee. Toe sê hulle vir hom: "Here, gee ons altyd hierdie brood." En Jesus sê vir hulle: "Ek is die brood van die lewe." Wie na my toe kom, sal nooit honger kry nie, en wie in my glo, sal nooit dors kry nie. Maar ek het vir julle gesê dat julle my gesien het en tog glo julle nie. Al wat die Vader my gee, sal na my toe kom, en ek sal hom wat na my toe kom nooit uitwerp nie. Want ek het uit die hemel neergedaal, nie om my wil te doen nie, maar die wil van hom wat my gestuur het. En dit is die wil van die Vader wat my gestuur het, dat al wat hy my gegee het, ek daarvan nie sal verloor nie maar dit opwek in die laaste dag en dit is die wil van hom wat my gestuur het dat elkeen wat die seun aanskou en in hom glo die ewige lewe mag hê en ek sal hom opwek in die laaste dag toe murmureer die jode oor hom omdat hy gesê het ek is die brood wat uit die hemel neergedaal het en hulle sê is hy nie Jesus die seun van Josef wiese vader en moeder ons ken nie Hoe sê hy dan ek het uit die hemel neergedaal. En Jesus antwoord en sê vir hulle: Moenie onder mekaar murmureer nie. Niemand kan na my toe kom as die Vader wat my gestuur het hom nie trek nie en ek sal hom opwek in die laaste dag. Dit is geskrywe in die profete en hulle sal almal deur God geleer wees. Elkeen dan wat dit van die Vader gehoor en geleer het, kom na my toe. Nie dat iemand die Vader gesien het nie behalwe hy wat van die Vader kom. Hy het die Vader gesien. Voor waar voor waar ek sê vir julle wien my glo, het die ewige lewe. Ek is die brood van die lewe. Jullie vaders het die manna in die woestyn geëet en het gesterwe. Dit is die brood wat uit die hemel neerdal sodat niemand daarvan kan eet en sterwe nie. Ek is die lewende brood wat uit die hemel neergedaal het. As iemand van hierdie brood eet, sal hy lewe tot in ewigheid. En die brood wat ek sal gee, is my vlees wat ek vir die lewe van die wêreld sal gee. Hoe het Jesus die gawe van die ewige lewe met die finale opstanding van die regverdiges hier verbind? Nou hier is drie basiese konsepte wat Jesus oor die ewige lewe na vore bring. Eerstens identifiseer Jesus homself in Johannes 6 vers 33 en ook in vers 58. Hy sê die brood wat uit die hemel neerdal en aan die wêreld die, die lewe gee, hy identifiseer homself met hierdie brood wat uit die hemel neerdal. Die Griekse woord ego eimi wat sê ek is die brood van die lewe. Het Jesus hom hierself as die groot ek is van die Ou Testament van Eksodus 3 vers 14 voorgestel? En dan tweedens het Jesus verduidelik dat die ewige lewe in hom gewaarborg kan word waar hy sê wie na nou my toe kom en wie in my glo sal dan hierdie seën ontvang soos ons sien in Johannes 6 vers 35. En dan laastens het Jesus die gawe van die onsterflikheid met die finale opstanding gekoppel deur drie keer te sê Ek sal hom opwek in die laaste dag. Dis in Johannes 6 vers 40, vers 44 en vers 54 het Jesus dit drie keer herhaal. Ek sal hom opwek in die laaste dag. Nou, Jesus het ook hierdie volgende verbasende belofte gemaak in vers 47. Hy sê: "Voorwaar, voorwaar sê ek vir julle, wie in my glo, het die ewige lewe." So hierdie gawe van die ewige lewe is iets wat reeds nou 'n werklikheid is. Maar dit beteken nie dat ons nie gaan sterf op hierdie aarde nie. Want hierdie uitdrukking dat hy om gaan opwek in die laaste dag veronderstel juis dat jy weer sal lewe nadat jy dood was. So dit is baie duidelik. Sonder Christus het jy nie die ewige lewe nie. Maar selfs nadat jy Christus aanvaar het en die versekering van die ewige lewe Besef ons nog steeds dat ons sterflinge, ons is onderwerpe aan die natuurlike dood op hierdie wêreld. Maar met Jesus se wederkoms gaan Jesus ons opwek en dan gaan ons hierdie hierdie belofte van die gawe van onsterflikheid gegee word wat reeds ons in was. Die gawe is verseker, nie omdat ons 'n veronderstelde onsterflikheid van die siel het nie, maar ieder om wat ons in geloof aanvaar dat Jesus ons regverdig maak en dit ons toekom. Ons vraag aan die einde van die dag lees ons volg. Dink na oor die woorde van Jesus dat as jy in hom glo, jy die ewige lewe het, soos en onmiddellik het. Hoe kan hierdie wonderlike belofte jou help om nou die pynlike werklikheid van ons tydelike sterflikheid te kan hanteer? Met ander woorde ons het die belofte van die ewige lewe. Ons het die ewige lewe as besitting, maar ons gaan nog steeds sterf. Ons gaan nog steeds in ons grafte lê en ons gaan dit eers ontvang wanneer Jesus ons gaan kom opwek met verheerlikte liggame. Hoe kan ons vashou in daardie hoop? Ons kan daarin vashou wat ons weet. God kan nie lieg nie. Kyk hierdie pragtige gedeelte in Hebreërs 6:17-18 en 19 wat praat van hierdie onverganklike belofte wat vir ons gehou word. Dan ek slut hiermee af. Hebreërs 6 vers 17 tot 19. Daarom het God, omdat hy nog kragtiger aan die erfgename van die belofte die onsterflikheid van sy raad wou toon, dit met 'n eed gewaarborg. Sodat ons deur twee onveranderlike dinge waarin dit onmoontlik is dat God sou lieg, kragtige bemoediging kan hê ons wat ontvlug het om vas te hou aan die hoop wat voor lê en ons het dit as 'n anker van die siel wat veilig en vas is en ingaan tot die binnekamer van die voorhangsel. Kom ons bid saam. Hemelse Here, ons belofte is so verseker, so verseker soos wat Jesus nou in die allerheiligste staan. En hy ons anker, hy ons versekering is dat u ons weer gaan opwek. Dat ons die ewige lewe het in Christus. En Vader, ons wil U daarvoor loof en ons wil U prys en ons wil U dank. En Here mag daai hoop ons elke dag staande hou. Help ons Here asb. om waardig te wandel in hierdie groot roeping waarmee U ons geroep het. Here baie dankie vir U liefde en U genade, vir U seëning elke dag. In Jesus se naam. Amen. Dan sy baie dankie dat jy weer eens saam met ons ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. God se rykeseën.